Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Waar ons 'n bietjie kyk na die boek Spreuke op soek na wysheid en in besonder 2018 lê voor ons en hoe kan ons nie almal doen net met meer wysheid? Hoe ons mekaar hanteer, hoe ons na die lewe kyk, ons verhouding met die Here. Vandag se skrif Spreuke 16:31 sê: Ouderdom is 'n sierlike kroon. Dit word bereik deur die wat reg lewe. Die geskenk van ouderdom, die ondervinding van ouderdom, die wysheid van ouderdom. Hierdie skrif sê dis 'n sierlike kroon. Ek persoonlik is nou nog nie so oud nie. Ek is so in die middel van my lewe en alreeds ontdek ek hoe wonderlik is die geskenk net van ondervinding en wysheid en ouderdom. In jou vroeë 20s, 30s, vat jy het so for granted, ek gaan 60 word of 70 word, en ek gaan so leef, en ek gaan dit doen, en ek gaan dat doen. Hier in jou 40s, waar ek nou is, kom ek achter, wow, om net jou 50s te bereik is 'n geskenk. Om net in jou 60s nog 'n vorm van sanity te hou is, wow, dis 'n weelde. Om nog iets vir ander mense te kan beteken en lewensenergie te hê op 'n hoë ouderdom, om 'n coach te wees vir jonger mense, is 'n geskenk van die Here. En dis wat hierdie skrif sê. Ouderdom is 'n sierlike kroon en dit kom net as jy die werk gedoen het in jou jong dae om beter oud te word. En dis wat ek en jy moet bid. Ek weet nie hoe oud jy wat hier na luister nie. Dalk is jy in die kroon van jou lewe. Dalk is jy op pad soontoe. Dalk moet jy die werk doen. Dalk is jy in die moeilike middelfase. Dalk is jy nog jonk en jy dink ag, is maklik. Kom ons respekteer ouderdom. Kom ons sê dankie vir ondervinding en kom ons doen die werk om beter oud te word. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, dankie vir die geskenk van ouer wyser mense in ons lewens. Dankie vir mense wat die werk gedoen het in hulle jong lewe, die karakterwerk, die emosionele werk, die geestelike werk. En vandag het ons daai mentors. Here, as ek jonk is of nog groeiend is of besig is, help my Here om respek te hê vir volwassenheid en om te groei daarna toe en die werk te doen om beter oud te word. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan. Sien jou weer. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.